Goeienaand en welkom. Goeienaand, die regering gaan weer ingryp om verligting te bied aan motoriste te midde van stygende brandstofpryse. Loonstakings duur voort by die Afrikaanse Inkomstediens, terwyl Numsa-lede breed glimlag na 'n skikking. Die regering het onderneem om motoriste se laste probeer verlig te midde van nog 'n dreigende styging in die brandstofprys. Motoriste kan van volgende maand af tot soveel as R3 meer per liter petrol betaal. Die minister in die presidentskap, Ongeletterdheidsvlakke, het die media na afloop van die regering se weeklikse kabinetsvergadering toegespreek. Suid-Afrikaners sal van 1 Junie af hulle hande nog dieper in hulle sakke moet steek om vir brandstof te kan betaal. Na raming sal die prys van petrol met tussen R1,93 en R1,97 per liter styg en diesel met tussen R1,60 en R1,62 per liter. Dit sal beteken dat brandstof meer as R25 per liter gaan kos. Die regering sê dit bekyk maniere om hierdie pryse af te bring. On the fuel, again we take guide from the Minister of Finance and the Minister of Energy in that matter. We are very happy that we're able to protect the motorist recently, which was for a definite period. What is the next step? We'll take a guide. I have no doubt soon the Minister of Finance will guide us on the trends and what measures can possibly be put in place, maybe to help us to stay afloat on that matter. Gungubele het ook gesê dat die regering op 'n hoë gereedheidsgrondslag is na gevalle van aappokke in Amerika en Brittanje aangemeld is. Die siekte kom gewoonlik net in Sentraal- en Wes-Afrika voor. Gungubele sê dit sal advies van die Departement van Gesondheid neem wat enige verwikkelinge in die verband betref. We continue to stay on the alert, and in as far as that is concerned, we await at all materials times to get the counsel from the Department of Health. Intussen het die regering die mynwaterbestuursbeleid van 2022 goedgekeur. Dit het in doel om water in die mynbousektor te beskerm en te bespaar. Die kabinet het verder die publikasie van die 18de wysigingswetsontwerp goedgekeur vir openbare kommentaar. Indien goedgekeur sal dit gebaretaal as Suid-Afrika se 12de amptelike landstaal erken. Intussen het die DA 'n 3-ledige strategie voorgestel om stygende brandstofpryse te beperk. Die party stel onder meer voor dat brandstofheffings afgeskaf word en dat motoriste wat derde party versekering het, kwytgeskeld word van die padongelukfonds se heffings. Die DA het sy voorgestelde maatreëls om die styging van brandstofpryse te beperk aan die parlement voorgelê. Die party het ook vir 'n debat oor die brandstofprysstygings in die nasionale vergadering aangevra. Die DA stel onder meer voor dat die brandstofheffing afgeskaf word, wat brandstofpryse met net minder as R4 kan verlaag. Hy sê in Suidelike Afrika is brandstofpryse R5 goedkoper as in Suid-Afrika. The first of these suggestions is for us to immediately scrap the general fuel levy. The general fuel levy accounts for around R3.93 per litre of fuel, and it's little more than a corruption tax. Road users are essentially reimbursing National Treasury for taxpayer funds lost to corruption and maladministration and wasteful expenditure. Die party vra ook dat motoriste, taksies en busse wat kan bewys dat hulle derde party versekering het, van die padongelukfonds se heffings kwytgeskeld word. Where you take out third-party insurance and you can prove to SARS that you have paid your third-party insurance on your tax return, you will be able to claim your fuel purchases, the RAF levy back on your tax return as a tax rebate. Die DA vra ook dat die brandstofsektor gedereguleer word om mededinging toe te laat. Hy het sy oproep herhaal dat die kabinet en staatsdiens verklein word, dat projekte soos die omstrede R22 miljoen se vlag, die R50 miljoen se skenking aan Kiba, sowel as die R8 miljard se koste aan BBP beskermingsdienste, eerder spandeer word as verskansing teen brandstofprysstygings. Oor die R66 miljard se inkomste wat die regering tekort gaan kom, indien die brandstofheffing geskraap word, het die DA geantwoord dat staatskaping die land R1,5 triljoen weens korrupsie gekos het.
Stakende vakbonde en die mynmaatskappy Sibanye-Stillwater het ingestem tot 'n tweede vergadering oor loongeskille. Dit na ingryping deur die minister van Arbeid, Toelaas Nkayese. Nkayese het die aankondiging gemaak na 'n laat-aand vergadering met verteenwoordigers van die vakbonde NEM en AMKU. 3 senior amptenare van die Kommissie vir Versoening, Bemiddeling en Arbitrasie gaan die onderhandelinge lei. Intussen kamp stakende werkers steeds uit buite die Uniegebou vir 'n salarisverhoging van R1000. Die vakbond vir metaalwerkers Numsa het 'n 6,5% loonverhoging vir alle werkers by ArcelorMittal Suid-Afrika onderteken wat die 2 weke lange staking beëindig. Volgens die ooreenkoms gaan werkers ook 'n ex gratia eenmalige kontantbedrag van R5000 ontvang. Die vakbond Numsa sê om 'n verhoging te kry wat meer is as die inflasiekoers te midde van die COVID-19 pandemie is 'n merkwaardige prestasie. The agreement is a victory for all Numsa members who made the ultimate sacrifice to fight for improved wages and conditions. They did not do this only for themselves, but also for future generations of workers as well. To achieve an above-inflation increase during the COVID-19 pandemic is a major achievement and would not have been possible without them. We wish to thank Numsa officials for working extremely hard to secure this deal on behalf of employees. Die Suid-Afrikaanse Inkomstediens sê sy kantore is oop te midde van werkers wat vir 'n tweede agtereenvolgende dag staak. Talle belastingbetalers kla egter dat hulle vir ure in lang rye moet wag. Werkers verbonde aan die Vereniging van Staatsamptenare en HAU eis 'n loonverhoging van 12%, 'n eenmalige dankbaarheidsbedrag van R2000 en 10 dae verlof weens die COVID-19 pandemie. Intussen sê stakende werkers by die Buitbrug grenspos ongekwalifiseerde mense wat in hulle poste waarneem, hou 'n veiligheidsrisiko vir die land in. Politieke partye in die parlement kan nie tot 'n vergelyk kom oor die aanbeveling rondom die aanstelling van die nuwe sekretaris van die parlement nie. Die suksesvolle kandidaat, Kwaliteit-Afrigting, se aanstelling moes gister in die nasionale vergadering aanbeveel gewees het. Die saak is egter uitgestel, aangesien daar nog nie 'n ooreenkoms bereik is oor kwessies soos onder meer sy salarispakket nie. Na afloop van die veelpartypaneel onderhoudproses is Kwaliteit-Afrigting se aanstelling geldig vanaf 1 Junie, maar die mosie om sy aanstelling aan te beveel is uitgestel. We were still to receive information regarding the salary structure, regarding further information, and we were also promised a pack that we would get with the information of all of those who had submitted their CVs to the multi-party caucus. Now, that information was never received. Die spreker van die nasionale vergadering sê die aanbeveling is in die hoofsweepsforum bespreek. It's not something that I woke up and thumbsucked and decided that this is who I'm appointing and this is the name I'm taking to Parliament. It is a recommendation of a panel which was established by Parliament. Die hoofsweep van die Vryheidsfront Plus sê die kwessie is nooit in enige van die forumsvergaderings wat hy bygewoon het bespreek nie. Parliament obviously consists of both the government and the opposition, and because of that it's absolutely essential that there is some buy-in from everybody involved in the appointment of the Secretary of Parliament. Die ANC stem egter nie saam met die knelpunte wat die oppositiepartye opper nie. Some members are disingenuous here. The matter was served in the Chief Whip's Forum to an extent where members requested to do declarations. If they had issues that were outstanding, why did they ask about declarations? Die spreker sê die saak sal weer volgende week by die hoofsweepvergadering opgehaal word voordat dit op die sakelys geplaas gaan word as 'n mosie wat in die nasionale vergadering goedgekeur moet word. Ebre Babia, SABC Nuus, Parlement. Die Weskaapse regering het 'n nuwe instrument bekendgestel om sy misdaadbekamping te verbeter.
Die Veiligheidsinligting Kennisgewing Bord is 'n aanlyn werklike tyd datastelsel wat gebruik maak van inligting van hospitale en ander regeringsinstellings. 'n soortgelyke inligting kennisgewing bord program is gebruik om COVID-19 gevalle te volg. Dit het onder meer bygedra tot die provinsie se optrede tydens die pandemie. Nou sal dit ingespan word in die stryd teen misdaad. Hospitale se traumasentrums kan bydra tot 'n meer akkurate prentjie van wat die werklike toedrag van geweldsmisdaad aktiwiteite behels. Like in Wales, where it was found that the majority of the violence, crime that is happening in the community don't get reported to the police. And as yet, the emergency centers, they were actually getting so many of those, which is what we see even in us, because the people first thing they go to the emergency center, they go to the hospitals before even they go to the police, or they don't even go to the police. So we are welcoming that we take this responsibility, because anyway, it has been part of our health reforms. Die aanlyn kennisgewing bord word elke 3 dae bygewerk met inligting wat onder meer versamel word van die hospitaal nood- en traumasentrum inligtingstelsel van 34 hospitale. Ek is baie optimisties as gevolg van die data wat inkom as gevolg van die inligting wat ons kry van die departement van gesondheid en hoe dit geanalyse word deur die departement van polisieeringsoorsig en gemeenskapsveiligheid. Want ons moet weet waar die beste plekke is, die areas wat nie so safe is nie, om te weet waar die leap officers moet gaan. Van hy gaan meer proactief wees en nie net waar ons reageer op geweld en op misdaad nie. So ek is opgewonde, ons het suksesse gesien en ek voel ons gaan 'n groot dent kan maak om misdaad te bekamp. Die kennisgewing bord sal verder uitgebrei word en 'n weergawe sal ook op 'n latere stadium vir die publiek beskikbaar wees. Een van die hoofdoelstellings van die provinsie in sy stryd teen misdaad is om die moordsyfer te halveer. Mariska Botha, SABC Nuus, Kaapstad. Onderwysers het 'n verband opgemerk tussen diegene wat die skool vroeg verlaat en hul geletterdheidsvlak. Sowat 230,000 leerders in die streek voltooi nie hulle skoolloopbaan nie, maar volgens 'n opname van die nasionale inkomstedienskantore studie is bevind dat die getal in 2021 verdriedubbel het tot 750,000. Hy was geboelie omdat hy nie kon lees nie en dit het daartoe gelei dat die 15-jarige leerling van Kariga die skool verlaat het. Nou, jare later, hoop hy dat hy sy skoolbaan kan voltooi. Hy wil leer lees en skryf met die oog daarop om eendag 'n brandbestryder te word. Altyd omgedryf voor die skool omrede. Hulle het altyd gevra in die klas dat ek moet lees en dan dit my afgedruk. En ek het gelag in die klas nou dat het my skaam gemaak. Leerkragte plaas die blame op die onderrigstelsel. Die kurrikulum is op so 'n wyse saamgestel dat leerders nie meer as een keer in 'n fase kan dryp nie. Diegene wat wel meer as een keer dryp, word oorgeplaas na die volgende fase, alhoewel hulle nie die vereistes voldoen nie. Sommige onderwysers meen die probleem word reeds op laerskool geskep. Hierdie leerders beland hierso by die hoërskool en dan sukkel hulle. Die omstandighede word baie moeilik vir hulle hier by die hoërskool. Hulle is uit diepte uit, baie van hulle kan nie noodwendig lees nie. Hulle kan nie reg optel en aftrek minus nie. And as the result, you get to find that some of them become frustrated. How do they express their frustration? By bunking the classes, because they don't enjoy what is happening there in the classrooms. They are frustrated by what is required by their teachers in the various subjects. Onderwyskundiges sê studies bevestig die waarnemings van die leerkragte. We need to find out what we can do, and I think we have gone through this repeatedly. We have warned people that, and study after study has confirmed what I'm going to say now. People that don't have parental support sufficient, they don't have parents that can help them at home, that don't have a place to study, etc., they develop this gap. Kinders met spesiale behoeftes is selfs slegter daaraan toe en sukkel in hoofstroomskole, maar dikwels hou hulle ouers hulle daar. As 'n social worker kan
ons saamstaan met ouers en hulle net bewus maak van hoe belangrik dit is om jou kind in 'n regte skool te plaas en die stigma weg te vat ook van die community af wat altyd van daar is 'n stigma met special needs skole. Belangegroepe sê kleiner klaskamers en skole en onderwysers wat ingestel is op die behoeftes van leerdlinge sal help dat meer leerdlinge hulle skoolloopbaan voltooi. Kim Daniels, SABC Nuus, Gqeberha. Die rand het in die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag swakker verhandel teen die vernaamste geldeenhede. Die JSE-indeks van alle aandele het hoër gesluit. Die goudprys was teen die sluiting van die JSE laer, terwyl die prys van brandstofpryse gestyg het. En ongelukkig het ons nie betyds die landbougewasse van die JSE ontvang nie. Die voormalige Kaizer Chiefs middelveldspeler en hulpafrigter Zwane is as die klub se hoofafrigter aangestel. Dylan Shepherd is as Zwane se hulpafrigter aangewys. Zwane, wat reeds 22 jaar by Chiefs is, het 193 keer tussen 2000 en 2009 vir die span op die veld gedraf, waarna hy hom by die afrigtingsspan aangesluit het. Chiefs, wat die afgelope 7 jaar 'n wendroogte beleef, sê Zwane is die regte persoon om die span te lei, aangesien hy die klub se filosofie verstaan. SABC het 'n vennootskap getree met een van die sport se voorste beroepswedders om 'n elite afrigtingsprogram vir vroue-rugby te begin. Dit volg nadat SABC aan die begin van die jaar vroue-rugby as die organisasie se tweede hoogste prioriteit beskou het, naas die mans Springbokspan. Afrigting is geïdentifiseer wat 'n stewige finansiële inspuiting verdien om die groot ongelykhede aan te spreek. SABC sê die verskil tussen mans en vroue rugby programme is so wat 100 jaar. Dit is ten opsigte van ontwikkeling, geleenthede en selfs nie die moontlikheid vir meisies om rugby as 'n loopbaan te kies. Ons sê nie alle meisies moet gaan rugby speel nie, maar as daar 'n meisie is wat wil rugby speel, moet daar 'n geleentheid vir haar wees. En ek dink op die stadium is daar baie beperkte geleenthede. En ek dink dit is hoekom jy vennote nodig het soos Betway wat kommersieel betrokke raak, sodat ons daai pathways kan skep vir meisies. Afrigting is geïdentifiseer as 'n gebrek om die spel vir vroue in die land te verbeter en dat vroue internasionale wedstryde met bitter min ervaring betree. Often girls are coming to the sport later or they don't have the access to the amount of game time and competitions that guys would do. They often arrive at national level and they just have lots of gaps. So having good technical, tactical, kind of strategic coaches that are able to kind of just teach that stuff is really, really key. SABC hoop dat hulle betyds ingegryp het om die gaping tussen mans en vroue rugby in die land te verklein.